Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd hierdie heilige week, 2-3 dae voor Goeie Vrydag, en ons kyk na verskillende woorde aan die kruis, maar vandag gaan ek so 'n bietjie meer kyk na 'n gebeurtenis by die kruis en ek wil jou iets verduidelik daar rondom. Daar's 'n rede waarom ek net so 'n bietjie nie die woorde het nie, maar net 'n gebeurtenis. Dis toe hulle Jesus wyn wou gee, Matteus 15:23. Hulle sê hulle wou hom toe wyn wat met mirre gekruie was, gee om te drink, maar hy wou dit nie neem nie. Nou ons gaan later die week gaan ons sien iewers sê Jesus ek's dors en dan drink hy. Baie ouens het al gevra, hoekom het hy nie in die begin gedrink nie? En daar was iets daarin van hy moet sê hy's dors, want dis 'n vervulling van 'n profesie. Maar ek dink ook baie ouens skryf daaroor dat dit is iets van hy wou nie die verdowing vat nie, die verdowing van pyn. Hy wou nie 'n middel vat om nie in touch te wees met reality waardeur hy gaan nie. En hierdie dink ek is 'n belangrike les vir ons, nê. Ons kry almal van ons hierdie vergryping. As ek moeg is, as ek deur trauma gaan, as ek uitgeput is, het ek hierdie middeltjie, hierdie iets, ek wil net gaan sit en plot voor die TV en binge en net 16 episodes direk na mekaar kyk en nie my brein gebruik nie. Jy weet daai ek wil net uitclutch, ek wil net ontsnap van reality. En Jesus wys ons iets van as jy jou kruis opneem en as jy die pad stap, moet jy partykeer die pyn vat, in touch wees met reality en weet wat jy opoffer en hoe jy dit doen en hoekom jy dit doen. Vir mense wat sê Andries, dis rof, dis hard. En dis hoekom ek ietsie drink of vat of wat ek kyk of wat ek al mense doen. Kan ek jou vandag net roep en sê, gaan leer by Jesus op die kruis. Om moeilike goed te hanteer, moenie altyd die kort pad vat nie. Moenie die pyn ontduik nie. Moenie probeer nie in touch wees nie en net uit zone nie. Ek weet dis tof. Dis tough en rof en moeilik en dan sê ek die woord tof tussenin die twee. Maar ek weet dit kan tough wees. En ek wil jou net vra, gaan leer by Jesus. Be in touch. En sê Here, dis waardeur ek gaan en dis vir my verskriklik erg en verskriklik rof. En ek doen eerder wat Jesus doen en ek dra dit en ek gaan daardeur. En ek face dit en ek doen dit saam met God, nie sonder God nie. Kom ek bid vir mense wat deur moeilike tye gaan. Hemelse Vader, ons almal gaan een of ander tyd deur dinge, goed, wat verskriklik is om te dra, seer, pyn, verwerping, eensaamheid, siekte, worstel, bekommernis, anxiety. En Here, die wêreld offer ons middels om daar uit te kom, middels om te ontsnap. En ons sien by Jesus, hy ontsnap nie. Hy gaan deur dit. En Here, party van ons moet dit leer en hoor vandag. Moenie ontsnap nie. Gaan deur dit saam met God. Bid daardeur, huil daardeur. Kry mense om jou om saam daardeur te gaan en te bid en roep die Here aan in die dag van benoudheid. Help ons daarmee, Here. Help ons om nie die kort paaie te vat en die goedkoop oplossings te vat nie, maar baie keer die stryd te stry en die stoei te stoei. Dankie daarvoor, U gee ons die krag in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.